Ek dink so baie mammas is bang vir digitale bemarking omrede hulle bang is om content te create, omrede hulle bang is vir die mense wat hulle gaan judge van die kantlyn af. Ek kom ek vertel jou 'n geheim van myself. Ek is baie introverties en ek het nooit gedink dat ek so kan content create nie. Maar ek het gekies om 'n skill aan te leer, om digitale bemarking te leer en hoe om content te create sodat ek minder ure hoef op te offer en meer vryheid kan hê saam met my gesin. So, kom ek sê vir jou, confidence kom met tyd. Dit doen regtig. Ek is nou 3 maande in digitale bemarking en ek het so baie skills aangeleer en ek het so baie maniere geleer hoe om content te create sodat ek lewe kan beter maak vir my gesin. Sodat ek nooit weer hoef in my kind se oë te kyk en skuldig te voel oor my omstandighede nie. So as jy reg is om jou omstandighede om te draai en meer te kan doen vir jou gesin en minder ure in te sit en te leer hoe digitale bemarking eintlik werk, sit vir my yes in die kommentaar, dan gee ek vir jou meer inligting.